Impak Kerk en al ons vriende en familie is lekker om saam julle te wees. Dis Woensdagoggend, dis die 12de, kan nie glo. Ons sal in Maart die tyd hardloop. Nou ons praat bietjie oor die sleutels tot transformasie. Nou Pastor Colin het so 'n amazing introduction gegee met die vorige Sondag en ons gaan 'n hele reeks daarvan maak en ek dink ons gaan amper hele jaar hieroor kan preek eintlik. Dis amper ons jaartema. Jy net vir ons dit vir 2 minute, of nee, 2 sekondes of 20 sekondes, net gou 'n introduction gee tot die sleutels tot transformasie. Wel, die basiese beginsel, of dit gaan presies oor beginsels. Die gedagte is dat God gee vir ons beginsels in sy woord, waarmee hy wil hê ons moet sy koninkryk oopsluit. Daar's deure wat hy gesê het ons kan toegang tot hê, of dan toegang mee kan toesluit. En daar's sekere deure wat ons veronderstel is om toe te sluit. En die beginsels kom by 'n punt uit waar ons daai deure dan oop kry en toegang kan kry tot dit wat agter die deur is. Ja, nou begin ons juis hierdie Sondag begin met een van daai plekke, né? Want ek wil amper sê wat 'n deur is wat nou jy dit noem dink aan is amper 'n deur wat ons moet toemaak. In hierdie hele tema van Sondag is dit daar sekere deure wat ons moet toemaak en dan sekere deure wat ons moet oopmaak. Want jy kan deur ongeduld die verkeerde deur oopmaak en deur geduld sal die regte deur oopmaak. Ja. Maak dit sin? Ja. Kom ons gaan begin en gou hier skrifgedeelte Klaagliedere 3 vers 25 tot 27 sê die volgende. Hy sê die Here is goed vir hulle wat op hom wag en hom soek. En ek hou van hierdie gedeelte. Hy sê dit is goed om geduldig te wag totdat die Here ons red. 'n Ding wat ek daar raak sien is hy het nie gesê dis lekker nie. Dis waar. Ja, true. Hy het gesê dis goed, dis vir ons beswil. En nie altyd wanneer ons deur 'n ding gaan, sien dit ons dit as ons beswil nie. Wie sê Count it all joy when you suffer affliction. Net so. Jakobus sê presies dit. Hy het ook gesê dat affliction lei tot Ja. Geduld. Geduld. Uithou vermoë. Ja. En dis eintlik waar, dit is goed om geduldig te wag. Dis goed, dis eintlik tot ons beswil. En dis die ding van die Here, ons dink baie keer ons weet wat ons beswil is. En ons tree baie keer op uit ons raamwerk van wat ons dink tot ons voordeel gaan wees. En nêrens in die Bybel lees ek dit wat ons optrede oor ons draai nie. Ons optrede draai altyd oor wat God wil hê, wat God se hart is. Nou Matteus 6:33 sê, as ons sy plan volg, sal al die dinge byvoeg. Dan draai dit om ons. Solank ons eerstens op sy plan reken en soek eers die koninkryk van God, dan is die resultate daarvan die goed wat ons altyd omdraai, maar ons het dit verkeerd om. Ja. Want ons tree partykeer meestal op oor wat ons dink hoe dit moet gebeur en nie wat die koninkryk wil hê, is dit nie? En die rede daarvoor is ek dink die kultuur waarin ons leef. Die kultuur van vandag gaan oor hoe vinnig kan ek 'n ding kry, hoe vinnig kan my internet spoed wees, hoe vinnig kan ek 'n kontrak klaar maak, it's all about speed. Ons kultuur gaan nie oor wag nie. En die hele woord gaan oor wag. God kom en hy maak die stelling dat omdat hy geduldig is daar nog mense wat besig is om gered te word. Omdat God geduldig is. Ek het daai skrif, ek het vergeet van daai skrif. Dis eintlik so powerful. Hy sê God stel nie die belofte uit so sommige dit dink nie. Net so. Maar eintlik het hy 'n plan met daai geduld wat as God dan geduld het en met geduld teenoor ons het. Hoeveel te meer moet ons nie, weet ons dra baie daai bandjie what would Jesus do? Hy het geduld. Ja. Hou vas. Hoekom kan ons nie op daai plek kom nie? Dis uitdaging. Ek dink nie ons is ingetune nie. Dis 'n sleutel wat ons gekry het. Maar ons kultuur neig ons na 'n ander rigting toe. We seeking the things. Ja. In plaas van te sê, Here, maar hoe is jou manier om hierdie te doen? Hoe is jou manier om hierdie toe te pas in ons lewens? Ek sit gou en kyk gou na so 'n skrif hier op. Hoor hierdie ene. Maar die vrug van die Gees is liefde, en hier is die secret. Want almal vra, hoe kry ek geduld? Kom nou, wie? Kom ons wees gou eerlik. Jy wat luister vanmôre of vanmiddag of vanaand, wanneer ook al na hierdie podcast luister, Colin, het jy al gewonder hoe kan ek my geduld vlakke oplig? My geduldkapasiteit vergroot. Ek het al gewonder
Ek sê nie ek het die antwoord gekry nie. Vir my gaan dit terug na geloof toe. Maar Om net te weet dat dit is wat hy gesê het, maar wat sê Galasiërs 5 vers 22? Maar die vrug van die Gees. So die vrug is wat? Liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, selfbeheersing. Alles deel lankmoedigheid, selfbeheersing, getrouheid, dis 3 dinge wat reguit in lyn stap met geduld. ja. Want jy kan nie geduld hê as jy lankmoedig is nie. Jy kan nie geduld hê as jy selfbeheersing kan probeer. Dis waar die action deel ek oor gepraat het. Dis waar wag aksie word is om selfbeheersing toe te pas. Om nie te hardloop as die emosies en alles sê, kom ons stoot hierdie ding oop nie. Getrouheid is dieselfde ding, om aanhoudend dieselfde goed te doen al sien nie resultate nie. Dis al 3 daai dinge en al daai dinge is die vrug van wat? Die Gees van die Here. Ja. So hoe kultiveer, so 'n woord. So. Hoe kultiveer ons 'n lewe van geduld? Deur in die Gees van die Here te loop. Want daai Gees van die Here word die vrug. Die vrug is geduld, lankmoedigheid, selfbeheersing, getrouheid, onder Soek die andere. koninkryk. Soek die Gees se heerskappy in my lewe. Ja. Maar nou sê hy, maar die, en dit is 3 ons sê teen sulke dinge is die wet nie. Vers 4 sê, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte. En ek dink altyd hierdie sondige goed en is deel daarvan. Maar is dit nie ook bietjie ongeduld? En al daai onvertroue, ongeloof en begeerlikhede gekruisig nie. Om ook baie keer net jouself te kan inhou en te kan sê, Here, jou vrug in my bepaal. Ek moet nie nou optree nie, ek moet myself nou geduldig, ek moet wag, ek moet geloof in jou hê. Is nie deel van daai dele van ons vlees wat ons moet kruisig. Dit is. Een kant moet sit nie. Jesus maak 'n stelling, hy sê, hy wat agter my wil aankom, he needs to deny himself, elke aspek van ons lewe, presies al daai goed wat jy nou genoem het, Ja. en volg hom, Ja. kom agter my aan. So ek dink die vraag is, want ek weet vir 'n feit, almal wat hierna luister, wat Sondag in die kerk was, iewers in jou lewe is jy al gekonfronteer met hierdie vraag, maar hoe kry ek geduld? Ek weet nie van jou nie, dis 'n ding wat ek baie keer mee sukkel, kom wees eerlik. En ek kan nou baie keer my geaardheid blameer, ek kan my persoonlikheid blameer. Daar is mense wat se persoonlikhede dit dalk makliker maak. Ek ontken dit nie. Ek dink daar is mense wat se persoonlikheid dit vir makliker maak om geduldig te wees en te vertrou. My persoonlikheid is die opposite. Vir my is dit seker van die moeilikste dinge, is om geduld toe te pas in 'n proses. Want ek wil goed sien gebeur. My geaardheid is dinge moet gister gebeur het. Ek gee nou hoe dit gebeur nie, solank dit gebeur het. En dis juist hierdie ding wat hoekom die vrug van die Gees vir my belangrik is. As my lewe nie konstant in die Gees van die Here en sy teenwoordigheid oorgedra is aan hom en ek gevul is met sy Gees nie, gaan ek permanent sukkel met geduld. Gaan ek sukkel met lankmoedigheid. Ek soos jy praat, dink ek aan ou Paulus wat daai selfe krisis opgebring het. Dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En dit wat ek graag wil doen, kry dit nie reg nie. En dan kom hy by daai plek wat hy sê, dankie tog vir Jesus en die Heilige Gees wat hy vir ons gegee het, om in die Gees te wandel. Romeine 8 kom hy en hy sê, the sons of God are those that are led by the Spirit of God. En die hele koninkrykskonsep van deure en sleutels gaan oor die seuns van God, wat dit kan beerwe wat agter die deur is. Dis nie vir die kindertjies van God nie, dis nie vir die wat nog nie volwasse is nie. Dit is juis vir diegene wat al, hy maak 'n stelling, hy sê, deur oefening, dit al ingeoefen het. En kom ons gaan nou verder, want terwyl jy praat, dink ek heeltemal anderste. Is dit nie, is ongeduld, of daai tekort aan die wag op die Here, geduldig vir hom te wag, die vervulling van sy beloftes en is daai nie ook baie keer 'n ding wat vir ons vashou nie? Want ons, ek probeer dit nou reg uitdruk, kom ons gaan skrif toe, die woord van die Here sê, waar die Gees van die Here is, wat die vrug produseer, daar is vryheid. Is dit nie een van die amazingste plekke van vryheid om te wees? As jy nie gejaagd is en so oorgegee is aan God en so 'n plek van rus instap, so geduldigheid instap dat Here, maak nie saak wat om my gebeur nie. Ek is okay. Ek gaan dit maak. Net die gedagte daaraan sien ek hierdie vry. Ek sien hierdie ou wat op die strand sit en alles om hom val uitmekaar. Dis 'n storm en hy sit met sy voete uit vry van alles wat om hom gebeur.
Want hy weet iewers langs die pad is daar 'n God, 'n Pa wat hom gaan kom haal. Is dit nie vryheid nie? En nou sê die woord van die Here, waar die gees van die Here is, daar is vryheid. En nou sê die vrug van die gees is langmoedigheid, getrouheid, selfbeheersing. Is dit nie deel van die gees van die Here nie, deel van daai vryheid gee wat ons nodig het nie? Dis die vaste vertroue Hebreërs 11. in alles wat God gesê het, hy gaan doen. Ja. Want die geloof is dan 'n vaste vertroue op die dinge wat ons nie sien nie. Ek dink geduld is so saam met Ja. geloof. Ja. En die enigste manier hoe jy dit kan kry is die gees van die Here. Ja. Want die gees van die Here in jou lewe, hoe meer jy van die gees van die Here, die koninkryk van die Here, Matteus 6:33, kom alles terug soontoe. Hoe meer jy in die gees van die Here in jou lewe, is die Engels sê saturate, gedeurdrenk is met die Heilige Gees, hoe makliker moet dit wees. Is dit nie? Hoe makliker moet geduld wees, hoe minder moeite moet dit wees. Ja. Ja. Ek kan nie onthou of jy het genoem het Sondag nie, maar Abraham. Aanhou wag, aanhou glo. Ja. Aanhou glo, Ja. aanhou wag. Ja. Daai geloof het nie opgehou nie, maar 25 jaar lank. weet waarom nie. Ek weet nie van jou nie. As ek langer as 3 minute wag, as ek geïrriteerd. Hy hou vir 25 jaar aan. Hoeveel vryheid het hy nie gehad nie in sy gees om so te kan wag nie? Ek dink dit was maklik nie. Kom ons wees eerlik. Ek het Sondag gesê, ek dink daar was party oomblikke wat hy dalk ook maar ek dink persoonlik, ek sien nie die skrif sien, ek dink hy het partykeer dit ook maar gestruggle. Maar gelukkig die Here ken ons harte ook en hy het medelee met ons, want alles waartoe ons gaan was hy deur, sê die woord van die Here. So ek dink hy verstaan partykeer ook as ons net voel, Here, hoe gaan hierdie werk? Dis amper daai my God, waarom het jy my verlaat oomblikke in ons lewe, wat dit net voel asof hy nie daar is nie. Dit nie werk nie. Maar dan kom die geduld weer deur dan staan Abraham weer die volgende dag op en sê, Here, ek weet jy gaan voorsien. Ek gaan dit doen. Powerful is dit nie. En Hebreërs 11 kom dan ook en sê, en hy die Ja. die resultaat gekry van dit waarvoor hy geglo het, van dit waarvoor hy gewag het. Ja. Hy het die belofte ontvang. Ja. Ja. Die deur het oopgegaan. Access is vir hom gegee. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Sonder die geloof. Kyk wat sê hy hierso. Ek het hom nou in Engels. Proverbs 19 verse 11. Hy sê, a person's wisdom yields patience. Ja. Hy sê, dis wys. Dis 'n goeie ding, jy het dit nou nog gelees, om in daai geduld te wees. Kom ek sluit nie meer af. Ja, hierdie is mooi. Ek dink hierdie gesprek, vir julle wat luister, hierdie is regtig unrehearsed. Ek kan dit nou maar net sê, ons het eintlik nie 'n klou wat ons gaan sê as hier kom sit nie. Hier, ons het 'n idee en dan kyk of dit gebeur. Nou hierdie 90% van wat hier gebeur is iets wat die Here regtig in ons harte drop terwyl ons hier sit. En terwyl hy nou praat, hardloop ek gou Hebreërs 11 toe. En kyk gou wat sê Hebreërs 11 vers 11. Hy sê deur die geloof het Sara self ook krag ontvang bevrug te word toe sy oor die leeftyd was. Met ander woorde, die tyd vir geduld was verby. Sy was oor die leeftyd. Ja. Maak dit sin? Maar kyk wat sê, het sy gebaar omdat sy hom getrou geag het wat dit beloof het. Sy het hom getrou geag dat sy bereid was om te wag. Even toe die patience tyd uitgeloop het. Het sy gesê, Here, die tyd is nie reg nie, maar ek ag jou getrou genoeg. Dat jy tot die tafel gaan kom. Ek vertrou op jou woord. Ja. Vertrou op jou woord. Daar's 'n skrif wat daai so beamoen. Moenie my nou vra waar dit staan nie, maar waar dit sê dat God ag sy eie naam, sy woord, bo sy eie naam. Ons weet hoe groot sy naam is. En hy kom en hy sê, ek God, ag my woord, my getrouheid, dit wat ek gesê het ek gaan doen, hoër as my eie naam. Oh, powerful. Nou as jy nie vir oggend iets uit die woord van die, as jy nie so excited oor hierdie woord as ek vandag, dan weet ek nie, want hierdie het net hier te sit en my sommer gestir. En ek besef net weer, is die enigste manier om ons regtig die volheid van God deur daai deur gaan kom, waar ons hy vooruit gaan inbeweeg, is daai een sleutel om geloof en geduld te hê. Ja. Om in die gees van die Here in ons lewe so te deurdrink dat ons vrug 'n Sara sal wees wat God getrou ag. Ja.
wat lankmoedig op die Here sal wag, wat op sy getrouheid sal leun, wat selfbeheersing sal hê, nie sal toelaat. Dis alles deel van hierdie vrug van die Gees, wat geduld by ons kweek. En daar's 'n sleutel vir jou. As jy in die plek in die vrede wil kom, want waar die Gees van die Here is, daar's vryheid. As jy in daai plek van vryheid wil kom, die sleutel is om deur die vrug van die Gees geduld te ontwikkel in jou lewe. Geduld om te wag vir die Here om te doen wat hy gesê het, hy gaan doen. Amen. Amen. God bless you, ek is bly jy was saam met ons, en onthou, hierdie Sondag gaan ons aan, en kontak ons kan help met enigiets, saam met jou kan bid, kontak ons gemeentenommer, bless jou, en mag jy 'n geseënde dag verder hê.